Bonjour, monsieur. Wie is jy? Ah, het is Molière. Molière, wat die stuk geskryf het, die man wat wou wees. Dit is hier erg Molière nie, dit is Voltaire. Iemand het 'n fout gemaak. Maar ek gaan nie 'n fout maak nie en julle gaan nie 'n fout maak nie, want julle gaan kom kyk na die man wat wou wees, geregisseer deur Martinus Basson, die groot Martinus Basson. In die Habitom Theater, 22 September 2014, nie volgende jaar nie, nie verlede jaar nie, 2014.